Baie mense vra altyd waarom Rocky Bay. Wel, die enigste antwoord is, dis lekker hier. Ons het so elke tweede of derde dag suid gestap oor die rotse, langs die strand en gemors opgetel. Van kookborrels na proppies, plastiese sakke. Dit is ongelooflik hoeveel gemors deur die see uitgespoel word. Met laaggety kry mens die mooiste weerkaatsings op die strand. Hierdie dassie wou kom proe aan my kamera. Volmaan is altyd baie spesiaal hier by Rocky Bay.